ek moet in my huis ingaan. Ek sit in die kar en ek is so moeg. Ek het mos my verjaarsdag was mos die 1 Augustus en ek het mos besluit die jaar celebrate ek my birthday die hele jaar, okay? So I had a celebration yesterday with my girlfriend from Australia. And then tomorrow I've got another breakfast. So môre is die laaste, okay? Promise. Ek wil gou vir julle iets sê. Gister het ons nou uitgegaan, ons het nou gaan kyk my video's, ons het lekker gedans. Ons het lekker gedans. We had dinner, we had a sleepover about an hour away from my house in a hotel. This morning, 8 o'clock, gaan klim ek lekker in die spa. Maar ek wil nie nou daaroor praat, ek wil net gou vir julle sê, ons het mos nou, na die dinner toe gaan ons nou uit ons het 'n bietjie gaan dans na dinner. And then on our way out back to the hotel, the game was on because, you know, I'm in Australia and I'm 6 hours before Australia. En voor Suid-Afrika. Toe ek nou heeltemal te mekaar met die tyd, want ek het dink is die afskoptyd is mos 5:00 of 5:30 or something en ek het nie tred gehou nie, ons die dansry was te lekker, ek het nie tred gehou met die tyd nie, want ek het my laptop in my sak gehad, so my plan was when I go back, it's all Australians, they're not interested in the Springbok team, so or the rugby, so I will go back and then I'll put my earphones on and I'll watch the match on my laptop. That was my plan, but anyway, so there was another lady from Kenya, bless her soul, she decided, no, we're gonna watch this game, I'm gonna stay with the birthday girl. And then so that time when the others went with the Uber, when they went back to the hotel, me and her stayed, and then it was halftime, so we went to another pub. So that was an Irish pub. So toe ons nou daar instap, was ek nou heel excited, want sy is hier regtig 'n rugby mens, en ek is 'n rugby mens, en ek is alleen. En toe sien ek nou al hierdie Springbok, en ek raak toe heel excited. Al die, jy weet, dit was almal wit Suid-Afrikaners met hulle Springbok t-shirts, and I didn't have anything on, because I wasn't planned to go there. So I had my happy birthday t-shirt, and dat is my gesê happy birthday, by the way. Anyway, I had that on, and then I went to sit there. Maar nou kom die game op, en jy weet, die mense is so excited, hulle is soos ons, hulle is soos ons kan het sien, hulle het die spirit gehad, want hulle was te stil. Nevertheless, ek het maar myself weggevloek, ek het my hand so gekap op die tafel, dat my hand eintlik seer is vandag. Maar die spirit was nie daar nie, hulle is daar, maar hulle is ook nie daar nie, okay? Hulle het allemaal nou goed aan gehad, ek weet nie of hulle stil was van stressie, but the spirit was just not there, or maybe hulle was nie